Romeine 12 vers 6 tot 8 sê dat gelowiges genadegawes kry om mekaar mee te dien. Die genadegawes is geskenke van die Heilige Gees, nie vir onsself nie, maar om mekaar mee te dien en saam beter as liggaam van Christus te leef. Die gawe van profesie is om te verstaan wat God vandag in ons omstandighede vir ons vanuit sy woord wil sê en om dit met ander te deel. Profete bly by God se woord en dit wat ons glo en bely. Die gawe om te dien is om net altyd op te daag waar daar iets in die gemeente is wat gedoen moet word. En 'n gemeente kan nie sonder sulke mense bestaan nie. Die gawe om onderrig te gee is om ander te leer en te help om God se wil vir hulle lewe beter te verstaan en te doen. Die gawe van bemoediging is om hulle wat moedeloos is, moed in te praat en te help om vanuit hul slegte omstandighede op te staan deur God opnuut met hulle lewe te vertrou. Elke gemeente het ook mense nodig wat met geld en hulle dienswerk die werk van die Here moontlik maak deur hulle middele en hulle self te gee tot opbou van die gemeente. As jy die gawe het om vir ander leiding of rigting te gee oor wat om in 'n gemeente te doen, moet ons dit met toewyding doen, want ons doen dit vir die Here. Die gawe om ander te help is kosbaar in 'n gemeente. Ek kan byvoorbeeld 'n bejaarde se goedjies in die dorp gaan doen of help met vervoer of wat ook al. Ons moet dit wat ons kan doen met blymoedigheid doen, want ons doen dit vir die Here. As jy iets opmerk wat in die gemeente aandag kort, is dit dalk presies waar die Here jou wil gebruik. Hy sal jou deur die Heilige Gees help om presies te doen wat hy vra. Is jy beskikbaar? Kan die Here jou gebruik om met die gawes wat hy vir jou gegee het in jou gemeente te dien?